Daar's 'n hartlike goeiemôre hier van my kant af, Stanley in die woord. Nou ja, ons saai vanoggend uit vanuit Britsheid. Dit is die Kreer se woning, Henry en Michelle. En ons het vir Roland en Ria ook hierso en ons het vir Ina hierso. En Flip gaan bietjie later by ons aansluit. Hy moes eers 'n bietjie dinge daar by die werk gaan uitsorteer het. My vrou is hierso en ek is hierso, so sit hier lekker buite by hulle Lapa tuin area. Dit is heerlik. Hier's 'n vuurtjie in die gang. So dis 'n heerlike oggend wat ons hierso het. Nou ja, ek wil jou eers jou geleentheid gee om hierdie boodskap te deel. Ek gaan vanoggend oor 'n baie interessante woord gesels en dit is kan mense wat dood is, se geeste en siele nog tussen ons rondloop? Kom ons gesels 'n bietjie daaroor. Ek gaan 'n skrifgedeelte behandel in Efesiërs 6. So bly by ons, bly ingeskakel en geniet die diens saam met ons. Nou ja, ek gaan nou vir Roland vra net vir hom ons die liedjie te speel terwyl jy jou boodskap deel. Victorious over evil, dressed in the armor of God. Victorious over evil, quench the fiery darts, fiery darts, persistent every day, in spirit and truth, in the power of God. Stand firm, fasten, put on, walk, take up, quench, preach the gospel, live the word, pray in the spirit, with lamps burning, fastened with the truth, ready for your ministry, covered in righteousness. Walk with shoes to carry the gospel of peace. Stand firm, keep faith, it quenches the fiery trials of evil. Dressed in the armor of God. Dressed in the armor of God. Victorious over evil. Over evil. Quench the fiery darts. Persistent every day. Persistent every day. In spirit and truth. In the power of God. Seek for salvation. Think it. Walk in it. Carry the sword in hand and heart. The word of the Spirit. Live it. Speak it. Preach it. Oh, dressed in the armor of God. Dressed in the armor of God. Victorious over evil. Over evil. Quench the fiery dart. Persistent every day. Persistent every day. In spirit and truth. In the power of God. Be strong in the Lord, in His might. He is with you. Stand firm to do all things. Dressed in the armor of God. Dressed in the armor of God. Victorious over evil. Over evil. Quench the fiery It's a favorite liedjie. darts. Persistent every gevra om day. hierdie In liedjie. spirit and truth. In the power of God. Daar sê goeiemôre as jy nou eers ingeskakel het. Ons sit hierso by Henry en Michelle se plekkie buite by die Lapa. Dis so 'n lekker groen tuin en lapakkie en so aan. Dis amazing om hierso so vanoggend te kan saam met julle te kan kuier. En ek wil hê julle moet kyk waar ons kuier vanoggend. Ons het 'n lekker vuurtjie in die gang. Ek gaan net gou ons kamera bietjie omdraai. My kinders spot my met hierdie ene. En daar so sal ons sien, daar's Roland en Ria, daar's ons Henry en Michelle en daar's ons lekker vuurtjie, daar's Ina en daar is my vroutjie. So ons sit hier lekker by hierdie Bosveld vuur. So 'n bietjie 'n voorbereiding vir 'n Bosveld konferensie. Daar sê, daar is die kamera daarom nou weer terug op my. Ja, so julle kan nou sien hoe lekker ons kuier en kuier saam met ons, asseblief gesels vanoggend saam met ons. As jy nog nie die boodskap gedeel het na jou tydlyn toe nie, gee ek jou die geleentheid om dit gou te doen. Ons gesels oor 'n interessante onderwerp vandag wat so opgekom het in ons roadtrip. Ons is nog besig met ons roadtrip, soos jy op ons banier kan sien bo. Ons het nog so 14 daggies oor, né? 14 dae na vandag. 14 daggies na vandag oor. Dis ons beplande roadtrip as daar nou nie iets anders in die pad val of uitval of wat ook al nie. Maar ag, ons dank die Here dat hy ons tot dusver deurgedra het en voorsien het en Vir almal se harte en huise wat vir ons oopgemaak het om hierdie trip moontlik te maak dat ons bietjie kan rus. Liggaam kort ook so 'n bietjie rus en ag, ons rus so lekker warm stort en eetes en ag, dis net so lekker. Daar sê dit lyk baie lekker. Ja, ooh, lekker. Almal is nou lekker jaloers seker hierso met ons. En dit is 'n lekker dag vandag. Is nie te koud nie. Dit is net heerlik. Ons het tot gister nog baie reën hier gehad, maar vandag gaan dit darm nie reën nie. Nou ja, voordat ons gaan met die boodskap gaan begin, wil ek net eers lekker saam bid. Hemelse Vader, ons wil vir U baie dankie sê vir die groot liefde, genade, barmhartigheid en heerlikheid, Vader. Baie dankie vir die geleentheid wat ons vandag het om voor die aangesig van U te kan wees, as gemeente te kan vergader. U woord leer ons so mooi as ons weer gebore is, ons is siel in hemelse plekke. Ons is by die vergadering in die hemele. Dit is daai onderlinge byeenkomste wat U woord sê wat ons nie moet versuim nie. Dit gaan nie net om fisies by mekaar te wees nie, maar ons siel, ons innerlike moet by daai onderlinge byeenkoms wees, by die vergadering van die hemele, daar waar die tienduisende engele is. Vader, hulle die ontslape heiliges, hulle wat al reeds gesterf het, hulle is ook in die hemel en ons siel is daar ergens. Ons weet nie hoe dit lyk nie, maar dit is net 'n bemoediging te dink, Vader, ons is in die teenwoordigheid van U vanoggend. Vader, en dit is waar ons siel altyd moet wees. Ons gedagtes moet die dinge bedink wat daar bo is, nie dit wat op die aarde is nie, Vader. En ek dank U dat U ons vandag weer eens daaraan kan herinner. Ek wil bid dat die bediening van vanoggend se woord, die uitreik, die gesels, die saampraat ons harte kan oopmaak dat ons al hoe meer kan verstaan dat ons die dinge moet bedink wat daar bo is, uitstrek na dit wat voor lê, dit wat op een plek praat hy so mooi, dit wat daar ver is, deur ver is. Vader, vir ons is die ewigheid ver. Dit voel nie, Vader, op party dae of ons daar gaan by uitkom nie, maar een ding weet ons, as jy weer sien is hierdie lewe klaar, dit is verby. Dan moet ons in ons ewige huis, ons enige ewige woning wees. En hier moet ons besluit waar ons tyd gaan deurbring in alle ewigheid. En help my vanoggend ook met die bediening van die woord dat dit wel so sal uitkom dat die waarheid van u woord aan die lig gebring sal word. Dit is vir my so mooi om te dink, Vader, u het nooit vir my hierdie snaakse openbarings verleen en gegee en ek het hierdie snaakse gesigte en drome en stemme gehoor nie. Maar soos wat 'n mens die woord hoor, en dit is wat u sê, my dienaars, my kinders, julle wat julle verneder soos kinders, sal my stem hoor. Vader, en wanneer ons so deur die woord lees en al die skrifte maak so sin en die waarheid kom na vore, dan hoor ons die stem van ons herder. En U lei ons, U het ons nog nooit op 'n dwaalweg gelei nie, Vader, deur die Seun Jesus Christus en die kragvolle werking van die Heilige Gees het U ons nog nooit op 'n dwaalspoor gelei nie, maar U bring altyd die waarheid van die woord aan die lig, dat ons elke dag na die stem van ons herder kan luister. Dankie, Vader, ons wil U net loof en prys, ons wil bid vir hulle wat siek is, hulle wat oulik is. Vader, dat U asseblief sal genees, sal aanraak. Halleluja, daar's baie wat vandag met 'n worstelstryd in hulle binneste sit oor omstandighede. Vader, ek wil jy spesiaal bid vandag vir Quanet en Rian se saak, Vader. U ken hulle harte vandag. Daar's 'n desperaatheid, daar's 'n benoudheid dat dinge uitgesorteer moet word en ons wil bid, Here. Terwyl U hulle trek, terwyl U liefde ook in hulle lewe uitgestort is, Vader, wil ek vra dat U hulle sal lei, dat U deure sal oopmaak en 'n weg sal oopmaak dat die begeerte wat in hulle hart is, Vader, die uitroepe wel vervul sal word in Jesus se naam. Here my God, U is die Here van hemel en aarde wat lewe van nou af tot in alle ewigheid. Vader, halleluja, ek wil U net loof en prys. Ons mond kan baie dinge sê teenoor mense. Ons mond kan baie praat, want ons oordeel volgens dit wat ons in die vlees sien. Here, as ek dink daai vroutjie wat Here Jesus voor U gekom het en met trane gehuil het en met haar hare U voete afgedroog het, Here, het die Fariseërs, selfs U disippels het daar gesit en murmureer. Ken julle hierdie, as hy nou 'n profeet was, sou hulle geweet het wat 'n vrou dit is. Maar Here Jesus, die genade van die Vader het U ryklik oor haar uitgestort, want daar was 'n berou, daar was 'n uitroepe. Ek dink ook aan die vrou wat hulle gesê het sy was heterdaad in oorspel betrap. Het hy gesê, gaan jy in sondig nie meer nie, ek veroordeel jou ook nie. Vader, baie keer sit ons met balke in ons eie oë, Here. Maar Vader, as sien ons die splinter in 'n ander ene raak, want ons kyk na die uiterlike. Here my God, ons moet na die hart kyk. En gisteraand toe so gesels, toe besef ek weer eens, en dit weer so diep in my hart gepraat, hoe maklik kyk 'n mens na die uiterlike sonder om die hart raak te sien, Vader. U kyk net na die hart. U sien die bedoeling van die hart. Here my God, en U is die God wat lewe. U is die God wat regeer in ons harte. U ken ons. En wanneer ons voor die aangesig van U is, kan ons berusting voor U vind. Vader, ons kan verlossing voor U vind. Ons kan bevryding voor U vind. En ek dank U daarvoor, Vader. Help ons dat ons geestelike oë werklik waar so kan oopraak dat ons nugter en waaksaam kan wees om nie na die uiterlike te kyk en daarvolgens te oordeel nie. Vader, anders het ons 'n onregverdige oordeel. Vader, help ons in hierdie dag. Verleen ons die wysheid. Lei ons vandag deur die Gees in Jesus se naam. Amen. Daar is hy, prys die Here. Wat 'n lekkerte om so voor die aangesig van die Here te kan wees. Ons is altyd voor die Here, weet julle dit? Dis nie net wanneer ons saamkom nie, dis nie net wanneer jy bid nie. Dit is altyd, jy is altyd in die teenwoordigheid. As kind van die Here is jou siel altyd daar, sonder uitsondering. En dit is wat ons moet verstaan. Altyd is jou siel daar so. Dis net ons gedagtes dwaal weg van dit waar ons siel is. En ek wil dalk net gou so 'n inleidende gedagte voor ek eintlik na die kerngedeelte toe kom. Ons moet een ding verstaan, en jy weet ons bedien dit baie, maar partykeer kom maar net ander woorde by dat ons dit lekker kan klik, né? Dan gaan ons oor na die hele gesprek van kan mens wat dood is se siele rondom ons wees. En soos wat ons deur die woord lees, en ek gaan nou natuurlik nie deur al die skrifte gaan nie, ek gaan nou net so lekker deurgesels met julle. Wat die woord van die Jesus sê, die struikelblokke is noodsaaklik. Ons sal deur bemoedig mekaar, julle sal deur allerlei verdrukkinge die koninkryk van God ingaan. Julle geloof word getoets en gesuiwer ensovoorts. Selfs die woord van die Here is gelouter en gesuiwer 7 maal in die smeltkroes van die aarde. Nou as ons daai woord, daai lewende woord, daai gesuiwerde woord navolg, gaan daai gesuiwerde woord in ons werk om ons te suiwer. Nou wat is die doel daarvan? Nou die God het so mooi in Israel gesê, wanneer ons daar Deuteronomium 8 lees, dan praat hy, ek het julle laat honger ly, ek het julle laat dors kry, ek het hierdie tekorte julle pad gebring om te weet wat is in julle hart. Nou, wat omstandighede, drukkende, moeilike omstandighede in ons lewe moet veroorsaak, om ons hart oop te maak. En ons sluit baie keer ons hart toe. Ons murmureer. In plaas om na die Vader toe gaan sê, Vader, hierdie ding is vir my te taaf, sodat jy iets in jou hart kan verstaan wie jy is, en dan ook dat die woord in jou openbaar gemaak kan word om jou lewe te verander. Dan nie die doel van die woord is om jou denke te verander. Dit is nie net om skrifkennis bymekaar te kry en te weet daai vers sê dit en dit is wat daai vers beteken nie. Maar die skrif wat jy lees, verander dit jou lewe, verander dit jou hart. Ja, dit klink of ons lekker hier in die bosveld is. Dis heerlik. My voete is nou al klaar hierso op die waar die vuurtjie is. Dis net te lekker hier vanoggend. Net so lekker saam kuier en gesels met julle daar by die huis. So omstandighede is daar om ons hart te verander, om dit wat klaar in jou is. Dan net as jy weergebore is, ons moet een ding verstaan. Jy het die Gees van die Here. En deur die Gees ontvang jy die liefde van God. Jy ontvang die vrug van die Gees. Daar's baie dinge wat ons kan sê, die talente is daar in jou reeds. Maar ons ou karaktertjie, hierdie ou lelike natuur van ons. En dis baie keer nie noodwendig sonde nie, dit is baie keer net so 'n bietjie hardkoppigheid. Net so 'n bietjie eie wysheid, 'n tradisie wat ons het, wat eintlik die woord in ons kragteloos maak. Onthou net, enige tradisie wat ek het in die vlees, maak die woord van God kragteloos om my te red. Maar as ek kan erken, en omstandighede breek 'n mens se binneste, is dit nie so nie? Dit breek jou, dit maak jou moedeloos. Dis wat die woord sê, daai gebroke hart, daai stikkende hart. Maar nou, wat doen ons met die stukke en gebroke hart? Ons onttrek. Ons trek weg. In plaas dat ons na die Vader toe gaan, Want ons het 'n voorspraak, ons het 'n afspraak by die Vader. En hy wil ons help, hy wil ons verlos. Net deur sy Gees kan ons as mens verander. So dit wat reeds in jou is, moet na vore kom. En dis die Gees en die krag en die vrug en die liefde van God. Is dit net nie amazing nie? Dis hoekom ons baie keer sê ons moet druk en verdrukking lief kry. Paulus het gesê, ek sal eerder roem in my swakhede, dat die krag van God, wat is die krag van God? Die krag om te verlos, die krag om te red, die krag om jou siel, jou karakter, jou wese, jou denke te verander. Is dit nie amazing nie? Nou ja, ek wil nie daarby stil staan nie, is net so inleidende gedagte wat ons so bietjie kan oordink in ons binneste. Nou ja, kom ons praat bietjie oor dit wat ek oor in die begin van gesê het. Kan mense wat dood is, hulle geeste of hulle siele tussen ons rondloop? Nou ons weet die skriftuurlike woord vir wat baie mense praat van die mensegees is siel, want siel is jou geestelike liggaam. In jou siel is jou hart en jou gedagtes. Wat die woord van die Here sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou kragte en jou hele verstand. Met ander woorde, jou hele wese. As jy kyk na jou aardse liggaam, jou hart en verstand is seker die twee belangrikste organe in jou liggaam. As daar fout gaan met daai twee organe, het jy die res van jou liggaam ook gebrek. Maar ek kan 'n gesonde verstand en 'n gesonde hart hê sonder ledemate, daar sê ledemate, en ek kan nog steeds funksioneer. So al wat die woord vir ons sê, in jou siel, dis die kern, dis die belangrikste deel wat jou siel maak funksioneer. Nou my liggaam huisves my hart, my liggaam huisves my verstand, maar my liggaam is nie my hart nie, my liggaam is nie my verstand nie. Dit voel partykeer of jou liggaam jou verstand en jou hart is, maar jou liggaam is vir jou gegee om jou hart en jou verstand te huisves sodat dit kan funksioneer. Nou jou sielliggaam is presies dieselfde. Die siel is jou liggaam en dit is 'n wesenlike vorm. Dis nie 'n vormlose iets nie en hy is ook nie in die liggaam uitgestort nie. Okay? Daar's net 'n verbintenis. Nou ja, die Here Jesus sê uit die hart is die oorspronge van alle booshede, alle verkeerde gedagtes, want dit is wat 'n mens dryf dat jy val vir versoekings, dat jy nie kan opstaan nie en sondige dinge uitdink ensovoorts. So as daar 'n probleem in jou hart is, dan gaan daar uiterlike dinge jou trek. En dit is wanneer 'n mens sonde doen. Net om dit gou so vir jou te noem. Nou is kernskrifgedeelte rondom die hele saak om te regverdig dat mense se siele of hulle geestelike liggaam wandel tussen ons nadat hulle gesterf het, is die skrifgedeelte, die welbekende skrifgedeelte oor die wapenrusting. Ek dink nou kan jy verstaan hoekom ons die wapenrusting liedjie in die begin gespeel het. Efesiërs 6 vanaf vers 10 tot 20. Dis die hele gedeelte. Dis alles oor die wapenrusting, wat dit beteken ensovoorts. Nou oor die algemeen is die gebruik in die Christelike kerk wanneer ons verwys na die wapenrusting. Wat doen mense gewoonlik? In die oggende, ek was daar gewees, so ek verstaan waar kom mense vandaan. Jy sal in die oggende nou opstaan, dan sal jy nou maak asof jy nou hierdie wapenrusting aantrek. Ek het die wapenrusting uit my kop uit geken, elke detail. Dan trek jy nou die helm van verlossing en jy manifesteer dit nou. Jy act dit uit soos wat jy nou sal act, né? En dan sit jy nou die wapenrusting aan, skoene in die voete en vat die swaard en al die klas van goeders. Dan gaan jy nou uit om oorlog te voer. Goed, so in gebedstye het jy nou die wapenrusting aan om te gaan oorlog voer. Maar hierdie skrif sê vir ons alles die teenoorgestelde. Hy sê nie vir ons ons moet gaan oorlog voer met die wapenrusting aan nie. Nou ons gaan vanoggend hierso oor praat, want dit is baie verwarrende gedagtes wat wel rondom hierdie saak is. Nou die eerste punt wat ek wil uitpleis. Kom ons begin net so lekker te lees en dan gaan ek gou so 'n bietjie met u praat oor wat gebeur met jou siel, jou geestelike liggaam nadat jy op aarde gesterf het. En kan ons hierdie skrif gebruik om wel so iets te regverdig? Nou kom ons lees heel eers, ons gaan lees vanaf vers 10 af en ek gaan net so lekker deurlees en gesels op punte ensovoorts. Eintlik, my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Dis Efesiërs 6 vers 10 tot 20. Dis die hele gedeelte. So ons moet kragtig word in die Here en in die krag van Sy sterkte. Weer eens, wat het ons in die begin gesê? God se Gees, as jy weergebore is, is God se Gees in jou siel. Ons tradisie, ons denke, ons hardkoppigheid, ons eie sinnigheid. Ek het nou die dag so mooi skrif in Spreuke gelees. Hy sê daar's meer hoop vir 'n dwaas as 'n persoon wat wys is in sy eie oë. En baie keer ons kinders van die Here is wys in ons eie oë. Hy sê daar's meer hoop vir 'n dwaas. Met ander woorde, daar's meer hoop vir 'n sondaar as vir die kind van die Here wat wys is in sy eie oë. Ons moet toelaat en ons harte oopmaak om geleer te word. OK. Nou in die krag van die Here, die krag van God is in jou siel. Maar ons denke, maniere ensovoorts maak die krag van God kragteloos. Nou het hier 'n tradisie ontstaan wat 100% onskriftuurlik is rakende die wapenrusting, wat die woord nog meer kragteloos maak, en dit is waarom kinders van die Here nie geestelik oorwin en deurbreek nie. Nou kom ons gaan voort na vers 11 toe. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die bose magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. So ek gaan eers hierby stil staan, dan gaan ons so bietjie later, dan gaan ek vir julle verduidelik waar gaan die wapenrusting. Nommer 1. Hy sê vir ons ons worstelstryd. Wat is die worstelstryd? Die oorspronklike woord in Grieks dui nie eers enige oorlog aan nie. So dit gaan nie om te veg nie. We wrestle against the principalities. En nou sê ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Goed. Nou as jy byvoorbeeld vat, elke dag het jy 'n stryd. Byvoorbeeld in jou werk, jy's in 'n werksomstandighede, almal natuurlik om jou sondaars, party het bietjie meer relaxed werksomstandighede as ek so kan stel, en baie is in hierdie kokon eintlik, né? Dit is die heeltyd hierdie druk en hierdie oë op jou. Goed, selfs in jou besigheid. So wat gebeur nou? Jy het 'n stryd om staande te bly. Dit is waarvan die woord praat. Hy sê nie gaan uit en gaan fight die ouens by jou werk nie. Of fight die duiwel of fight enigiemand nie. Die begrip is hier, so jy het 'n stryd om staande te bly. Ek meen, toe ek en Karen in die pad gery het, en ons ken baie van die paaie wat ons gery het, was baie sleg geweest. Dit was 'n stryd, dit was 'n worstelstryd om daar deur te kom. Ons het nie met die pad gaan staan en begin veg nie. Ons het uitgefigure hoe gaan ons ry. Okay, ons karretjie is nou nie 4x4 nie. So ons moet nou die ditches en die dongas en die goeders mooi deurvat. Goed. Dis stryd. Dit is 'n logiese begrip. As 'n mens dit is wat hy sê, julle redelike godsdiens, julle logiese godsdiens. Die woord is so eenvoudig en dis wat hy sê, hy maak sy verborgenhede aan sy kinders bekend. Hulle wat bereid is om te verneder, hulle wat bereid is om te onderwerp, hulle wat bereid is om van hierdie volwasse egoïstiese eiesinnige geaardheid ontslae te raak en hulle totaal te onderwerp aan God. Hy sê ek maak my verborgenhede aan hulle bekend. Dis hoe eenvoudig die evangelie is. Kinders, dit verstom my partykeer. As ons by mense kom, hoe kinders die evangelie verstaan. Dan sukkel die ouers om die evangelie te verstaan. En ons moet net ons harte oopmaak en verneder, want die kind is nog in die posisie van hy is afhanklik. So hy bly afhanklik. As hy die woord hoor, hy bly afhanklik. En wat vir my altyd so goddelik is van die kinders in ons bediening. Hulle hoor die waarheid. Dit lyk partykeer of die kind daar sit en sy aandag is nie daar nie. Maar die aandag is daarso. Dan sal hulle baie keer terugkom by die huis en sê, mamma, papa, wat ook al, jog, hulle het nou vandag so gepraat, het so gepraat, want godsdienst is ons uit die skool uit, maar daar is net 'n ander valse Christelike godsdienst ingekom in elk geval. En die vorige een was ook vals. Dis nou net twee verskillende valshede, twee verskillende duiwels wat nou operate. En dan sal hulle sê, hoor hierso, papa, mamma, dit is mos verkeerd. En die kinders is wake up genoeg om te weet dit is verkeerd. Okay, maar nietemin. So dit is daai stryd elke dag wat 'n mens het om staande te bly, om regop te bly. Dit is wat dit beteken. Maar nou sê hy vir ons, ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Met ander woorde, ons is nie veronderstel om 'n stryd teen mekaar te hê nie. Dit kom nou weer by die punt uit wat hy in die begin gesê het, wat die woord sê dat As ons moenie oordeel volgens die sigbare nie. Ons moet nie oordeel volgens dit wat ons sien nie. Okay? Want as ek oordeel volgens dit wat ek gesien, gaan ek voel Ria se maniere is verkeerd en Henry se maniere is verkeerd en Ina se maniere is verkeerd, Roland en Michelle, hulle maniere is verkeerd. Maar baie keer dink ons daaraan, Jesus het in 'n barbaarse tyd geleef. Dit was nog 'n barbaarse tyd. Julle geweet, hy het gestink volgens ons standaard. Maar almal het gestink, so hulle het nie mekaar geruik nie, okay? Hulle het nie tande geborsel nie. Hulle het nie hare gewas nie. Dit was nie daar gewees nie. Hulle klere was vuil. Jesus was ook daar. Hy was tussen mense. Hy het in die veld in die aand gaan slaap en gaan bid en die volgende oggend uit die veld uit opgestaan. Nie eers deur 'n lekker warm stort geklim om mooi reg gekry, haartjies gekam en tussen die mense gaan nie. Uit daai grond en modder en vuil het hy gegaan en hy die mense gaan bedien. Okay. So wanneer ons kyk na die uiterlike, sou ons nogal redelik ons neuse opgetrek het. Sou Jesus daai omstandighede vandag wees, ons het nogal redelik ons neus opgetrek het. Maar ek weet ons is nou in ander omstandighede ensovoorts, maar net om vir u te sê, daar is mense wat nog so lewe en ons kan nie neuse optrek vir die uiterlike nie. Goed. Ons moet verstaan wat in die innerlike aangaan. Goed. So ons worstelstryd is nie teen mense en hulle maniere en dinge, diere en maniere ensovoorts nie. Goed. Hy sê, maar ons stryd is teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. So as jy voel 'n mens se gees is nog hier op die aarde, dan sê jy eintlik daai persoon is 'n bose gees. Goed. So nou sê hy hierso, dis die wêreldheersers. En Jesus het ook gesê Satan wat 'n wêreldheerser is, gaan uit die aarde toe neergewerp word. OK? So Satan beheer hierdie wêreld en ons lees op baie verskeie plekke die mees bekendste of kragtigste manier hoe hy die wêreld beheer is materialisme, wêreldse begeertes. Die hele geldstelsel is deur Satan geïnspireer, deur Satan bymekaar gebring en so beheer hy die wêreld. So is die bose geeste wat deur geld werk om die mens te beheer. En dit is wat die woord sê, die wortel van alle ewel is die gierigheid na geld. En ons moet in ons hart uitmaak, is ons gierig of is ons nie gierig nie. Ons kan gierig wees in 10 rand. Dis nie sê die ou wat miljoene het, hy is noodwendig gierig nie. Ons kan gierig wees met die bietjie wat ons het. OK. Ek wil nie daarby stil staan nie. Net om vir u 'n prentjie te bring. Dit gaan nie oor 'n persoon wat dood is, wat sy siel of sy geestesmens tussen ons rondloop en ons het nou 'n stryd aan met daardie siel wat rondloop nie. OK. Maar kom ons kyk wat gebeur met 'n persoon wat doodgaan. Nou die eerste skrif wat ek vir ons wil lees is nie Efesiërs nie, Prediker 12. Prediker 12. Dit is die most amazing skrifgedeelte. Na die tyd asseblief gaan lees hom lekker ook so deur op jou eie tyd. Nou die hele gedeelte is eintlik Spreuke 1, Spreuke 12 vers 1 tot 8. Spreuke 12 vers 1 tot 8 en dis eintlik maar net een vers wat ek wil uithaal, maar dit is net so lekker om dit deur te lees. Dit gaan nou oor ken jou Skepper in die dae van jou jonkheid voordat sekere dinge begin gebeur. Nou ons almal hierso wat hier sit is redelik ouerig. Roland Troefons, hy is die oudste en mens dink hoe ouer jy word, jy dink nog eendag jy het die krag en jy het die moed en hierdie spoed en die volgende dag het jy dit nie meer nie. Nou kom ons lees 'n bietjie lekker deur, net so bemoediging dat ons kan saamgesels. Dan gaan ek net stil staan natuurlik op die een vers gedeelte. Hy sê en dink aan die Skepper in die dae van jou jonkheid, voordat die ongelukkige dae kom en die jare aanbreek waarvan jy sal sê, ek het daar geen behae in nie. En ek kan vir jou sê, niks kan jou voorberei vir jou ou dag nie. Niks onder die son nie. Voordat die son en die lig en die maan en die sterre verduister word en die wolke terugkom na die reën. So wat gebeur as jy ouer word? Jou oor raak dowwer, jou gehoor raak dowwer, jou gevoel, alles begin dowwer te raak. Dis soos hierdie wolk wat jou oorskadu. Daar is nie meer daai jeugdige krag en gevoel wat jy gehad het nie. So hy beskryf al hierdie dinge. Die dag wanneer die wagters van die huis sal bewe en die sterk manne krom word. Nou as ons jonk is, jy sterk, jy kyk na jou huis, jy sien om na jou huis en dalk was jy 'n fisiese soldaat gewees soos in daai tye. Maar daai sterk heldsoldaat, daar gaan 'n dag kom wat hy ook gaan krom buig, wat hy nie meer gaan krag hê nie. Dis 'n mooi skrif, né? Daar sê, en die malers die werk staak. Weet jy wat is die malers? Dis jou tande. Helfte van my mond is plastiektande, vir die wat nie weet nie. Okay. Die malers raak gedaan. Hulle kan nie meer maal nie. Hulle kan nie meer daai lekker steaks eet en daai lekker biltong nie. Alles moet nou fyner gemaak word en sagter en al die tipe van goed, né? So wanneer die malers begin staak, hy kan nie eens meer kou nie. En ou mense eet al hoe minder. Jy eet outomaties, jy het nie meer lus om te eet nie. Jy het nie meer begeerte om te eet nie. Dis die een man wat vir Dawid gehelp het, een oomie wat vir Dawid gehelp het toe hy vir Absalom gevlug het en hulle is terug en Dawid sê vir hom, "Man, kom hier, man, jy kan in my huis bly, in my paleis, jy kan saam geniet." Hy sê, "Koning, ek is nou al so oud. Ek kan nie meer proe nie. Ek het nie meer daai sensasie van die jong mense nie. Nee, laat my dienaars daar wees. Geef my dienaars die guns in jou oë. Ek sal teruggaan na my huis toe en ek sal daar begrawe word waar my voorvaders begrawe is." En die wat deur die vensters kyk, verduister word. So die oë raak dof. Jy het bietjie meer brille nodig, die arms raak te kort, jy kan nie meer sien nie. Dis maar al simboliek wat gebruik word hierso. Die venstertjies is die oë, so die oë raak al hoe dowwer en dowwer. Daar's niks fout met jou nie. Jy raak ouer. Jy is die vervulling van die skrif. En die deure na die straat gesluit word terwyl die geruis van die meel verswak. Ai, kan nie meer uitgaan nie, jy kan nie meer beweeg waar jy wil nie. As ek vat, ons het nou my skoonpa en my skoonma ook in die dood afgestaan al jare terug en die laaste tye wat hulle by ons gebly het, hulle het in daai kamertjie gesit. Hulle het nie eens meer gewaag om hulle voet by die deur uit te sit nie vir maande. Goed. En hy opstaan as die voeltjies begin sing en al die tone van die lied dof sal word. So jou gehoor raak al hoe dowwer, né? En dis waar ons geduld maar met die ou mense moet hê. Ook sal hy bang wees vir 'n hoogte en verskriklike dinge sal op sy pad wees. Nou ek het eintlik, hierdie skrif het vir my so mooi sin gemaak, hierdie vers. My skoonpa, toe hy by ons gebly het, het ek dit nou eintlik begin oplet. So hoë ou baksteentjie is soos 'n berg. Dis 'n hoogte. Jy moet mooi trap waar jy loop, want net so kan jy val. Goed. Hy sê en die amandel boom sal in bloei staan. So hy praat van die grys hare. Wanneer die amandelsbot, hy het maar so 'n wit blommetjie neer. Binne is 'n klein bietjie pink, maar oorheersend is hy wit. Dan wanneer jou grys haartjies kom, en my grys haartjies vermeerder baie mooi. Daar sê, ek het altyd gedink as 'n jong man, ek gaan nie skaam wees om grys te wees nie. Dit is vir my net gedink dit is net amazing. Is eintlik 'n eer om grys te word. Hy sê en die springkaan sal hom met moeite voortsleep. So jy gaan maar met moeite aan met die kruk en die sleep, maar jy gaan. Hy sê en die kapperkruid nutteloos wees. Nou dit spreek op seksualiteit, seksuele drange, selfs dit verdwyn. Goed. Want die mens gaan na sy ewige huis en dis eintlik die gedeelte wat ek by wil stil staan. Die mens gaan na sy ewige huis en die rouklaars sal op die straat rondgaan. Die mens gaan na sy ewige huis. Goed, so nou is jou siel, nadat jy gesterf het, is jy in jou ewige huis. Nou kom ons kyk nou nog so 'n skrif of twee wat vir my baie mooi was. En ek wil nie te lank hierso op stil staan nie, want ek wil oorgaan na die simbolieke van die wapenrusting. Kom ons lees gaan Prediker 9 vers 5 tot 6. Prediker 9 vers 5 tot 6. Prediker 9 vers 5 tot 6. Want die lewendes weet dat hulle moet sterwe. Maar die dooies weet glad niks nie. En hulle het geen loon meer nie, want hulle nagedagtes word vergeet. Hulle liefde sowel as hulle haat, ook hulle naaiwer, het lankal verdwyn. En hulle het vir ewig geen deel meer aan alles wat gebeur onder die son nie. So 'n mens se siel is in sy ewige huis. Hy kan nie terugkom op aarde om dinge hier te beïnvloed en deel te hê aan dinge wat op die aarde is nie. Want jy's 'n geestesmens, jou siel is los. En wanneer is hy los? Kom ons lees gou in Psalm 146 vers 4. Psalm 146 vers 4. Sy gees gaan uit. Hy keer terug na sy aarde toe, want die woord sê van stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Op daardie dag is dit met sy planne gedaan. Die dag as jy te sterwe kom, het jy geen meer deel en enige verbintenis met hierdie wêreld nie. Jy's klaar, dis dan, dit is verby. Goed. Kom ons gaan gou na nog 'n vers toe in Job. Hierdie een is vir my baie baie mooi. Daar's eintlik 'n hele paar, ek het so min as moontlik probeer uithaal en lees. Hy sê Job 7 vers 9 tot 10. Ek gaan net gou geleentheid gee dat almal die verse soek. Ek weet ek is bietjie vinnig hierso. 106 ag Job 7 vers 9 tot 10. Job 7 vers 9 tot 10. Die wolk verdwyn en gaan heen. So kom hy nie weer op wat na die doderyk neerdal nie. Hy kan nie weer opkom nie. Okay, en ek gaan nou oor Samuel praat. Hy sal nie meer teruggaan na sy huis nie en sy plek sal hom nie meer ken nie. Hoor mooi. As jy gesterf het op daardie dag, jou siel of jou geestelike mens kan nie weer terugkeer na die huis toe nie. Maak nie saak waar hy te sterwe gekom het nie. Hy sal nie meer teruggaan na sy huis nie en sy plek sal hom nie meer ken nie. So 'n mens, hy gaan nie weer in sy huisie kom bly nie. Hy gaan nie meer tee maak nie en wanneer die koppies van die kassa val, is maar net 'n rot of ongedierte wat daar verby gehardloop het. Of wat die geval ook al mag wees, hy gaan nie weer vir jou kom tee maak nie. Hy gaan nie weer aan die ander kant van die tafel sit en saam met jou ietsie drink of eet nie, want hy gaan nie weer terugkeer na sy huis nie. Dis die siel, die geestesmens. Dis klaar is dan. Hy is in sy ewige huis. Die aarde is nie 'n ewige huis. Hierdie huis gaan vergaan. Hy het nie meer deel aan die dinge wat hier is. Hy kan nie saam met jou koffie kom drink in jou huis nie. Nou, hy kan ook nie verskyn in jou. Nou, hoekom gebeur hierdie dinge? Nou, as ons kyk na Samuel, ek het nou die skrifverwysing hier nie. Op 'n stadium, God het koning Saul verwerp as koning. God het nie meer met hom geantwoord nie. Die profeet Samuel was al oorlede gewees, hy was al dood gewees. En Saul het uit desperaatheid op 'n stadium, omdat God nie meer hom geantwoord het nie, het hy na die heks van Endor toe gegaan om Samuel op te roep. Om te hoor wat, want, en dit is die ding, Saul het gekyk na die mens Samuel, die profeet, die mens Samuel. En dit is asof Samuel God was, want hy wou nou weer raad gaan kry het by Samuel. Daar kan Samuel iets sê wat God nie vir hom sê nie. Toe gaan roep hy, toe gaan hy na die heks van Endor toe en die heks het vir Samuel opgeroep uit die doderyk uit. Okay? En ons moet iets verstaan van die Ou Testament. Die Ou Testament het hulle nog baie toegang gehad tot die doderyk. En toe die Here Jesus gekom het, baie van daai dinge van die Ou Testament wat hulle vrylike toegang tot die duister koninkryk gehad het, het geheel en al verdwyn. Goed, ons het nou so rukkie terug daaroor gepraat, net om dit vir u te noem. So, ons besef nie wat het alles verander toe Jesus gesterf het op die kruis. Dieselfde geestelike wêreld het ingrypend verander. Die toegang wat mense gehad het tot die geestelike wêreld deur towery was ook vernietig geweest. Goed, want Satan is neergewerp op die aarde net om die mens op aarde te verlei deur die begeerlikhede ensovoorts van hierdie wêreld. So dit is wat die heks van Endor gedoen het. Het Samuel opgeroep en Samuel het duidelik herken hy is in die doderyk, want hy het ook gesê, Saul, jy en jou manskappe gaan môre wees waar ek is, en dit was in die doderyk gewees. Goed, so met die gevolg is, niemand kan meer iemand oproep of daai mens kan weer in sy huis kom bly waar hy gebly het om saam met hulle te lewe nie. Goed, en dit is wat ons moet verstaan. Nou, hoekom ondervind mense hierdie ding? En dit is wat ons in 1 Korintiërs 8 lees. En dit gaan nou, en hierdie beginsel kan ons deurtrek. Ek gaan nie al die verse lees nie. Ons het al vroeër al so bietjie daaroor gesels. Kom ons gaan gou net na 1 Korintiërs 8 toe. Net om vir hierdie spesifieke skrif uit te wys. Dat julle kan sien, ek suig nou nie die dinge uit my duim uit nie. Net gou die spesifieke vers skryf. Hierso in vers, jy kan op jou eie tyd kan jy die hele 1 Korintiërs 8 lees, maar ek gaan net vers 7 lees. 1 Korintiërs 8 vers 7. 1 Korintiërs 8 vers 7. Nou die hele gedeelte gaan daaroor dat in daai tyd was daar nog 'n dispuut oor rein kos en onrein kos, want in die Ou Testament was daar mos wette gewees oor onrein kosse en die Jode het op bekering gekom. So hulle het nog baie daai gedagtes gehandhaaf. Ons kan sekere vleise nie meer eet nie, maar ons weet in die vervulling van die Nuwe Testament, dit was maar net profetiese beeldspraak, het nie gegaan oor die fisiese vleis nie, want die Here Jesus het dit duidelik gestel, die vleis of die kos of wat ook al jy eet, kan die siel nie verontreinig nie, wat vir ons 'n duidelike bewys is, die siel is nie in die liggaam. So as die siel in die liggaam sou wees en jy eet kos wat nou onrein is volgens die Ou Testament, sou dit jou siel kon verontreinig het, maar dit kan nie. Die woord van die Here sê, en Jesus het ons kom leer, die booshede kom van binne-in, uit die hart uit. Dit kom nie vanuit buitekant nie. Goed. Nou argumenteer hy oor hierdie saak en hy probeer vir hulle verduidelik die verskil tussen vlees en gees, siel en liggaam. Nou kom ons lees gou vers 7. Hy sê die kennis is egter nie in almal nie, maar sommige, nog altyd bewus van die afgod, eet dit asof 'n afgodsoffer en hulle gewete wat swak is, word besoedel. Wat is jou gewete? Jou gewete is jou gedagtes, dis jou hart, dit kom uit jou hart uit. So as jy oortuig is, daar is 'n bose gees, as jy in jou verstand oortuig is en dat daar is 'n bose gees in iets, dis jou gewete wat besoedel is. Daar is nie 'n bose gees werklik daar nie. So ons praat ook van dis jou verbeelding. Jy kan beelde in jou gedagtes skep asof dit 'n realiteit is. Jy kan tot koue rillings kry, jy kan tot ervarings kry. Jy kan drome kry asof dit 'n realiteit is wanneer jy oortuig is van sekere dinge. Nou van kleins af, ek meen ons almal en tot vandag toe, mense word maar groot met spookstories. Nou hoor jy hier 'n ding en jy hoor 'n daar ding en almal kyk televisie en al hierdie snaakse goeters en dinge van kleins af. Ons het al met kinders gedeel, dan kry hulle hierdie vreemdste nagmerries. Van so haar dat hulle mekaar trek dat hulle rugpyn in die oggend het. Dan deel ons met die ouers, wat kyk hulle? Dan sê hulle vir ons wat hulle kyk. Dan is dit partykeer die gruisamste thrillers. Nou daai goed het 'n effek op die kind. En dit besoedel die kind. En nou word daai kind met tyd groot en dan op 'n stadium. En party mense is meer vatbaar vir spookstories as ander. Party steur hulle nie aan nie en hulle gee nie om nie en hulle gaan aan. Maar die ander een is bietjie meer vatbaar, want hy's vreesagtig. So wat begin nou te gebeur? Nou begin jy beelde te skep. Nou kom jy na die Here toe. Nou gee jy jou hart vir die Here. Nou kom die Christene nog met steeds hierdie bose geeste en dinge en daai hele gros van die verlede, daai tradisies wat jy aangeleer het, kom in een oomblik in jou gedagte en nou voel dit vir jou daar is bose geeste in huise. En dit is nou waar die hele huis skoonmaak bediening vandaan kom. Nou ek en my vrou het al mense wat gesê het, nee, kom maak my huis skoon, maar ons weet ons gaan nie huis skoon maak nie. Ons gaan daar sit en ons gaan die realiteit van die woord aan hulle oordra. En weet jy wat, for some reason verdwyn hy geeste. Want weet jy hoekom? Die mens is uit sy onkunde uit en dis wat Paulus hier so skryf. Hy wat swak is in sy gewete, voel daar is 'n gees in daai vleis as hy dit eet. Voel daar is 'n beeld in daardie portret. Voel dit is dat die vorige ou wat hier dood is, loop nog tussen ons rond, want hy het spookstories gehoor. Sou daai persoon nie geweet het daar's iemand dood in die huis nie, sou hy niks gevoel het nie. Is so. En dis hoe maklik dit is. Die woord is so eenvoudig. Hy openbaar sy verborgenhede aan sy kinders. As jy bereid is om te onderwerp aan die waarheid van die woord, ek kan vir jou sê, jy lewe in so vryheid. En dis die ding, ons geaardhede bring ons in 'n gevangenis. Ons moet in die geestelike vryheid lewe. God en Jesus en die Heilige Gees word nie geïntimideer deur 'n duiwel nie. Jesus het actually die duiwel gaan oorwin. En God is 'n verterende vuur vir die werke van duisternis. En God se Gees, wie hy is, in sy krag, in sy majesteit, in die verlossing deur Jesus Christus se bloed en opstanding en redding, het jy daai oorwinning in jou siel. Maar ons tradisies en ons onkunde maak daai krag kragteloos. God is vry, want hy is nie gebind aan die duiwel nie. Hy word nie geïntimideer deur die duiwel nie. Die woord leer ons tot. Wanneer iemand dink hy's besig om God te vloek, natuurlik vloek hy jou, maar hy is eintlik besig om God te vloek of sleg te sê of te skel of te beskinder, dan verheerlik dit God op 'n manier in God se alwesenheid. Verstaan hy dat as iemand hom laster, verander daai lastering in heerlikheid. En ons as kinders van die Here moet dit ook begin verstaan. Ons moet dit begin begryp. Dat die vryheid wat in jou siel is groter as jou vrese, is groter as jou benoudhede. Maar ons bly toegee in die vlees. Hoekom? Want ons spandeer nie genoegsame tyd in die woord nie en ons aanvaar ook nie die woord, die eenvoud van die skrif soos dit geskryf is nie. Wat van gooilery waar mense menskinkborde gooi word hulle. Alles is duiwels. Elmarie, ons moet een ding verstaan. Dis duiwelse goed. Nou so ruk terug, seker 'n jaar of twee terug. Fransie het ook daar 'n plaashuis en hy jag ook daar en pas skaap op en ek weet nie wat alles daar nou nie. Maar daar's 'n plaashuis, so net wanneer hulle gaan so een keer 'n maand of een keer 'n week, wanneer die geleentheid voordoen, gaan hulle na die plaashuis toe. En hy sê hy en weer was eendag daar, hulle het jakkalse gaan jag. En hulle kom terug en die koppies wat so mooi in 'n ry gestaan het, is almal omgedop. Maar hulle is nogal so mooi omgedop. Asof iemand elke koppie so omgesit het. En hulle sê vir ons, jong, hierdie goed voel hulle freaky. Hulle glo nie die goed is nie, maar hierdie is vir hulle baie weird. En ek en Karo onmiddellik besef, maar dit moet een of ander dirasie wees wat ergens ingekom het waar die goeders omstam. Maar hulle vat dit so bietjie met 'n knippie sout, want hierdie is too good to be true. En ek dink hier by die tweede of derde keer, ek is onder korreksie. Toe kom hulle op 'n geleentheid weer aan, toe besef hulle dit was 'n rot of 'n mongoose of iets. Ja, iets soos dit, een of ander knaggedierte wat in die huis gekom het, hardloop hy verby daai koppies en op 'n way as hulle stap en dop hulle almal net so mooi om. Daar is die spook gevind. En die gooilery en al die tipe van goeders. Mense se gewete is besoedel. Jare terug, ek voor mense enigiets besef het. Dakke was van sinkplate en hy het lekker dik sinkplate, né? Ons dik sinkplate is nog dun teen daai. En as dit afkoel in die aand, dan kraak dit. Dit klink soos goed wat jy op die dak gooi. Partykeer klink dit sommer so die. Ons huis waar ons nou bly, party daar sal jy dink dit gool daarso, want die balke en goed is kraak, hoor jy seker klapgeluid. Kwa kwa kwa. O, 'n dassie, okay. Dassie, daar sê Kathleen 'n dassie. So met die gevolg is daar's baie dinge wat dinge veroorsaak. Goed. En ons moet dit net verstaan vir wat dit is en dit nie glo nie. En Christus in jou is groter as enige duiwel. Goed. So wat sê die woord van die Here vir ons oor worstelstryd? Kom ons gaan terug worstelstryd toe. Daar's baie skrifte, ek gaan dit nou nie lees nie wat Paulus sê. Kom, maar kom ons hardloop dit gou deur. Kom ons hardloop dit gou deur. Daar hy praat nou van die goeie stryd wat ons moet stry of die stryd wat ons moet stry. Hy sê hierso in 1 Timoteus 1 vers 18 en 19. Ek wil net gou so 'n bietjie lees, want dit gee vir my so 'n bietjie aansluiting ook oor die skild van die geloof wat ons oor gaan praat. 1 Timoteus 1 vers 18. Ek gaan dalk gou daar by Efesiërs weer oopmaak, dan gaan ons daar lekker saam gesels. Sê hierdie boodskap 1 Timoteus 1 vers 18 en 19. Hierdie boodskap vertrou ek aan jou toe, my kind Timoteus, ooreenkomstig die profesie wat vroeër aan jou aangaande jou uitgespreek is, sodat jy daardeur die goeie stryd kan stry en aan die geloof en 'n goeie gewete vashou. Sommige het dit van hulle weggestoot en aan die geloof skipbreek gelei. So hier moedig hy Timoteus aan. Jy moet die goeie stryd stry van die geloof. So jy moet elke dag waaksaam en nugter wees om in die geloof te bly. Goed? Hy sê nie gaan en gaan fight nie. Bly staan, dit is 'n stryd, maar jy moet dit doen. Nou sê hy vir ons in 1 Timoteus 6 vers 12. Al die verse wat ek nou gaan lees is in Timoteus. 1 Timoteus 6 vers 12. Stry die goeie stryd van die geloof. Gryp na die ewige lewe waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. So ons moet die goeie stryd van die geloof stry en gryp na die ewige lewe. Jy moet nie in 'n worstelstryd begin raak met duiwels en mense en sulke dinge nie. Vat die geloof, vat die geloof vas. Dis wat hy sê, vat dit vas en stry daarmee, staan daarop, maak dit deel van jou. Maak dit deel van jou karakter, jou natuur, jou wese. En dan die ander skrifgedeelte, dit is actually in Hebreërs. Hebreërs 10 vers 38 tot 39. Die ander een is Hebreërs 10 vers 38 tot 39. Maar die regverdige sal uit die geloof lewe en as hy hom onttrek, het my siel geen welbehae in hom nie. Maar by ons is daar geen onttrekking tot verderf nie, maar geloof tot behoud van die lewe. So ons moet in die geloof bly. Nou as ons dalk net gou oorspring en ek gaan nou nie punt vir punt elkeen deurgaan nie, maar as ons gou oorspring na die skild van die geloof, ek wil net gou kyk waar is hy? Skild van die geloof, vers 16 van Efesiërs 6. Hy sê behalwe dit alles neem die skild van die geloof op waarmee jy die vurige pyle van die bose kan uitblus. En dis actually die skild van die geloof wat my laat klik het waaroor gaan die wapenrusting. So as jy in die geloof bly, as jy vashou in die geloof, as jy stry die goeie stryd stry van die geloof. Hy sê in Efesiërs ook, hy sê in Jesaja 59, sê hy wie voer 'n regstryd in die waarheid. Met ander woorde, jy moet die waarheid omgord in jou lewe. Jy moet vasgemaak wees met die waarheid. Dis wat hy sê, die lendene omgord met die waarheid, vers 14. So jy moet die waarheid van die woord aanhou, jy moet daarin glo, jy moet dit leef. En dan lees ons ook in Jakobus dat geloof is 'n werk. Dis nie net woorde nie. Hy sê geloof sonder die werke is dood. So jou werke moet 'n bewys lewer van dit wat jy in glo. As jy dit vashou, dan blus dit die vurige pyle uit. Dis nie om in die oggend te sê ek neem die geloofskild op en nou gaan al die vurige pyle uitgeblus word nie. Dis 'n lewenswyse waarin jy moet leef, 'n oortuiging in jou hart. Die woord sê jy glo tot geregtigheid en jy bely met jou mond tot redding. So die geregtigheid en die waarheid van die woord moet jy aanneem. En dis hoe jy omgord word met die waarheid, want Petrus skryf, hy sê die lendene van jou verstand moet omgord wees met die waarheid. So jy moet die waarheid hier verstaan. Jy moet dit glo in jou hart. Dan blus dit die vurige pyle uit, want dan gaan jy nie val vir leuns nie. Jy gaan nie val vir ongeregtigheid nie. As iemand vir jou sê 'n bose gees hier of 'n lering daar of 'n ding daar, jy staan vas in die waarheid, want om nou net daai vurige pyle is elke dag daar. Jy's tussen werksmense wat met allerlei oortuigings kom, wat onskriftuurlik is, mense wat volgens hulle bekeerd is en dalk nog ywerig predikers is en bedienaars is en een of ander ding doen in die Christelike wêreld wat totaal vals is. As ons nou spesifiek praat nou van ook die huiskoonmaakbediening. Jy glo, jy verstaan uit die woord uit daar's 'n gees in niks nie. So daai ou kan praat, hy mors sy asem as hy met jou praat. Want dit blus die vurige pyle uit wat hy na jou toe skiet. Satan eintlik deur hom. Dit is wat dit is. Nou net die waarheid van die woord gemeng met geloof kan dit doen. Nou sê hy ook die swaard is die swaard van die gees is die woord van God. Alles kom terug na die woord van God toe. So jy moet die swaard van die gees hê. Nie die swaard van die vlees nie. Nie om dan net sodra jy onbybels raak, is jy besig met die vlees. En ons lees in Romeine 8, die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Die vlees kan homself nie onderwerp aan God nie. Ons het nou in Hebreërs ook gelees. En Romeine beskryf presies dieselfde. Dit wat die vlees bedink is vyandskap teen God. Alright. So ons moet verstaan wat is die woord van gees en waarheid wat Jesus gesê het. Hierdie goed hier om ons kan jou siel nie besoedel nie. OK. So nou het jy is leef die wapenrusting, want hy sê neem ook op die volle wapenrusting. En as ons kyk na die spreekwoord trek jou aan. OK. Ek kan iemand se probleem so aantrek dat ek as hy siek is, is ek siek. As hy down is, is ek down. Ek meen baie keer is jy so bekommerd oor iemand se saak, jy trek dit aan. Dis wat dit beteken. Beteken nie jy manifesteer ek trek nou Roland se probleem aan nie. Ek is so gefokus dat ek dit my aantrek. Dis asof ek hy is. En dis wat dit beteken. Met ander woorde, maak hierdie woord deel van jou wese. Nou praat hy van die borswapen van geregtigheid. Jesus is ons geregtigheid en die woord sê as jy nie in die geregtigheid bly nie, is daar nie geregtigheid vir jou nie. Die enigste manier om in die geregtigheid te bly is om wat te doen? Is om die woord van waarheid aan te neem, te glo, toe te pas. Dan is jy die geregtigheid van God, dan is daar geregtigheid van God in jou en dit is die Here Jesus Christus wat wel die woord van God is. So die wapenrusting is 'n lewenswyse, dit is 'n oortuigingswyse. Goed. Nou kom hy praat, die skild van die geloof het ons gedoen, die skoene van die bereidheid van die evangelie van vrede, dis vers 15. Wat wil hy vir ons daar sê? Selfs in Jesaja is daar profetiese woord. Hoe lieflik is die een wat die woord van die Here verkondig, wat die evangelie verkondig. Daar is herhaling in Romeine ook van daai skrif. Met ander woorde, jy moet dit jou so aantrek dat siele gered moet word, dat die bereidwilligheid daar is, die gewilligheid, en om bereidwilligheid te wees is om jouself voor te berei. In jou binnekamer, God te soek, en dis wat hy ook vir ons sê in vers 18. Ons moet terwyl julle met alle gebed en smekinge by elke geleentheid bid in die Gees en juis daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. So sonder gebed kan ons nie hierdie lewe leef wat hier geskryf staan nie. Sonder die Here soek in gees en waarheid in volharding is dit onmoontlik. As jy jou onderlinge byeenkomste in jou binnekamer versuim, kan jy nie hierdie wapenrusting elke dag opneem en daarin wandel nie. Want wat verduidelik hierdie gedeelte vir ons? Al die aspekte van die evangelie wat teenwoordig moet wees in jou lewe om wel staande te kan bly. En dis wat hy vir ons sê in vers 13. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied. Nie gaan fight nie, weerstand kan bied. As die sonde kom, jy bied weerstand, jy gee nie toe nie. Jy gaan nie val daarvoor nie, want jy het hierdie stryd elke dag. Kan bied in die dag van onheil en nadat julle alles volbring het, staande te kan bly. Alles volbring het, staande te kan bly. So ons moet verstaan, ons moet die waarheid in ons hart, in ons hande hê. Ons moet omgord wees, ons verstand, ons hele wese moet deurdronge wees van die waarheid. Ons moet daarin glo. Ons moet in glo in die geregtigheid van God in Jesus Christus om die bose pyle uit te blus, om jou hart te bewaar. Jy moet na verlossing soek. Hy praat van die helm van verlossing. Wat is verlossing? Is jy nog nie verlos nie? Is jy nog nie bevry van sekere sake nie? Soek die Here vir jou verlossing. Dis vers 17. Neem die helm van die verlossing. Neem die helm van verlossing. Neem jou verlossing aan. Gaan soek die Here in jou binnekamer en neem dit aan wat God vir jou klaar in jou siel uitgestort het. Maar ons idees, ons tradisies, die leringe kom ons pad verby, dan word ons heen en weer geslinger. Iemand kan sê vir ons dit, nou weet ek nie. Sê die ander vir ons dit, nee, nou weet ek nie. So jy is nog nie standvastig nie. Jy is nog nie onbeweeglik nie, maar weet jy wat doen ons? Ons los dit. Jy kan rondgeslinger word. Maar gaan vanaand huis toe en gaan soek die Here vir 'n antwoord vir daai saak waarmee jy rondgeslinger was in die dag. Sodat jy 'n standhoudende, standvastige antwoord kry. En ek wil net gou ook met u deel. Sodra 'n mens, en ons het gisteraand bietjie daarvan gepraat, sodra 'n mens dink die Here praat met jou, dink 'n mens altyd dis 'n stem in jou kop. En ek en Karen kan regtig vir julle met eerlikheid sê, ons hoor nie daai stem wat mense hoor nie. Ek hoor die stem van die woord. As ek die Here gaan soek vir 'n saak, kom die skrif by my op. Die leiding van God se woord kom by my op in 'n saak. Maar wanneer ons ons vleeslike drange en begeertes wil deurvoer, soos wat Jakobus 4 vir ons sê, dan gaan ons in 'n geveg. Want ons wil nou fight om wat te doen? Ek wil my vleeslike begeerte ontmoet. En dis wat Jakobus 4 sê. Kom ons lees gou dalk daar. Ek dink ons kan verstaan, wanneer ons dit lees, hoekom die wapenrusting gebruik word om te veg. Jakobus 4 vers 1. Kom ons lees gou daarso. Ons gaan lees Jakobus 4 vers 1 tot 4. Jakobus 4 vers 1 tot 4. Waarvandaan kom oorloë en vegterye onder julle? So hoekom wil ons nou veg in gebed? Hoekom voel ons daar's 'n duiwel? Hoekom wil ons daai duiwel gaan fight? Dis vegterye, dis oorlog. Wat lees ons in Jakobus? Ag, in Efesiërs, dis 'n stryd. Dis nie 'n geveg nie. Maar ons maak dit 'n geveg. Hoekom? Kom hulle nie hier vandaan? Nou sê ek, luister gou mooi, waar kom julle vegterye vandaan? Waarom is julle oortuig om te gaan fight teen die duiwel? Van julle welluste wat in julle lede stryd voer. Julle begeer en julle het nie, julle pleeg moord. En ons weet moordpleeg is haat en bitterheid en al daai dinge, né? En is naaiwerig en julle kan niks verkry nie. Julle veg en maak oorlog. En julle het nie, omdat julle nie bid nie. Nou die ene ou kind van die Here bid glad nie oor niks nie. Jesus sê bid sodat die Vader kan hoor om vir julle te voorsien, en dan die nee is ook 'n antwoord. So as jy vir die Here vra vir 'n rooi Ferrari en jy kry hom nie, dis ook 'n antwoord. God antwoord jou. Goed, want dis vleeslike begeertes. Hoekom wil jy dit so kar hê? OK. Julle bid. Nou praat hy van die wat bid, die wat nou in daai oorlog gaan ingaan. En julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid, om dit in julle welluste deur te bring. Hoekom is die geestelike oorlogvoering daar? Ek was daar, ek en my vrou Karen het ook hierdie oorlogvoering gedoen. Glo jy vir my, ek het nie 'n sagte stem nie. Die hele buurt het gehoor wanneer ek in daai oorlog is. Hoekom? Om my vleeslike begeerte deur te voer, want ek voel, en dit word geleer, dis was nou daai tyd, nou glad nie meer nie. Jy voel iets of iemand staan in die pad van jou blessing. Dis al waar dit gaan. Nou fight jy daai, of dit nou 'n mens is of dit die duiwel is of dit die hond of die kat is of die portret op die muur, maak as jy fight, want jy soek daai ding. Hy sê julle maak oorlog. Hoekom? Want julle verstaan nie waar gaan dit nie. Vers 4, egbreekers en egbreeksters. Kyk mooi as ons besig raak met die wêreld. Ons hoereer, ons is hoereerders. Want jy is in Christus verbind. Nou net, jy is in 'n huweliksverbond met Christus die dag toe jy hart vir die Here gegee het. So as jy weer besig raak met die wêreld, word jy as 'n egbreker deur God beskou. Nie deur Stanley nie. Lees die skrif vir jouself. Daar's baie ander ook, maar hierdie is vir my so mooi kernskrif, né? Egbreekers en egbreeksters. Weet julle nie dat die vriendskap van die wêreld vyandskap teen God is nie? Wie dan 'n vriend van die wêreld wil wees, word 'n vyand van God. So ons veroorsaak vyandskap teen God. Nou wil ons sy woord gebruik om te gaan veg. Hy sê jou worstelstryd net om staande te bly. Elke dag van jou lewe. Hy sê wie het ten bloede toe gestry in hulle en weerstand gebied teen die sonde? Wie het sy lewe, hierdie ou lewe al gegee om staande te bly in sy stryd vir die goeie stryd, die evangelie? Wie het dit al gedoen? Ons gee net toe. Ag, die Here antwoord nie. Ag, die Here sis en nie. Ag, die Here so nie. Al is dit vir R10, kan jy veg in die vlees. Ek praat nie dis noodwendig die rooi Ferrari nie. Ons kan partykeer veg oor dinge wat ons niks aangaan nie, net vir 'n wêreldse aardse dinge. En waar begin dit? Ongelukkigheid, omgekraptheid. Nee, kom ons bid vir daai baas by die werk. Ons manifesteer en ons gaan vir hom nou oorlog voer dat hy jou daai increase gee. Hy sê, waar kom hierdie dinge vandaan? Want julle is besig met wêreldse begeertes. Julle hoereer. En dit is duidelik uit die skrif uit. God het geen saak met hierdie wêreld nie. Dis hoekom toe Satan vir Jesus versoek het en gesê het, ek gee jou die koning, ek gee jou al hierdie rykdomme van hierdie wêreld, hulle heerlikheid, as jy neerval en my aanbid. En Satan sê, ek gee dit vir wie ek wil. Want dit is aan my oorgegee. Nou raak ons soos die wêreld, ons raak betrokke in die dinge van die wêreld. En nou begin ons sommer as kinders van die Here geeste en bose geeste te sien en glo en golery en al hierdie tipe van goeders. En ek kan vir jou een ding vandag duidelik sê. Die meerderheid van al daai storieetjies wat mense praat, is nommer 1 in sy gewete en daar's altyd een of ander logiese saak rondom dit. Ons het al in ons eie huis gesit dat die portret net van die muur afval. Het daar nou bose gees verbygeloop? Nee, die draadjie het gebreek. Spyker het uit die muur uitgekom. Dis so eenvoudig soos wat dit is. En ook wat gebeur afhangende hoeveel skilderye jy in jou huis het? En hoe swaar is hulle? En dit het ons ook al beleef. As die een val, daai net daai bietjie daai impak, want almal hang nou op 'n edge. Twa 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 twa. Val hulle almal. Dit gebeur. Dis logiese goed wat gebeur. Skinkborde val om. Dit gebeur. Dinge gebeur. Dat 'n geitjie, 'n rot of iets verbygekom en daar val hy om. Of hy's net op daai edge en dan het hy net iets gekort. En dan net in ons natuur, elke dag is daar rek en krimp, ons sien dit nie, van hitte en koue. En is goed net staan op 'n dag. Hy kan vir 'n jaar of 2 daar staan en op 'n dag geval hy, boem. Ons het gesien hoe teëls in ons huis opvlieg op 'n dag. Ons bly 3 jaar in 'n plek. Volgende oomblik bars al die teëls op. Boah! Het nie 'n duiwel aangekom en die teëls opgelig nie. Die logiese ding, daai jaar was dit baie nat en net op die regte dag. Toe dit, ek dink dit was bietjie sonskyn of reën, ek kan nie onthou nie. Op daai oomblik toe krimp hy uit en het net nodig om 'n haardikte te krimp. Pa, bars die teëls. Lig alles op, want hy goed is op edge gebou. So ek wil net jou nou nugterheid bring. Die evangelie is so vry, maar ons moet net in vryheid lewe. Kom ons los hierdie tradisies en goeders vir ons, dit bring ons in gebondenheid. Ja, ons lewe in vrees. En nou net vrees bind. As iemand kom met 'n vreessaak na jou toe, dan sê van, weet jy wat? Satan bring vrees. Ek het respek en vrees vir God. Want Satan bind ons met vrees. Hy hou ons vas met vrees. Ons luister mense se stories oor sulke goed. Ja, en dis baie keer sulke lekker sop stories, né? So lekker stories. Ooh, hy is soos heuning wat hier afloop, eeg en ons eet van daai ou woordjies. So kom ons los al hierdie dinge. Kom ons lees gou wat is die kommentare bietjie. So eintlik veg mense vir gemak in hierdie wêreld. Dis presies so, Anshin. En Handelinge leer ons so mooi dat ons wat die Here dien, sal deur baie verdrukkinge gaan om die koninkryk van God in te gaan. Mens moet elke omstandigheid en verdrukkinge steeds die Here dien en vrug oplewer, volhard tot aan die einde toe om gered te word. Dis al waar dit gaan. Dis die evangelie en dis waaroor geloof gaan. Jy hou aan die Here dien ongeag wat rondom jou gebeur. Wat jy ervaar, wat jy hoor. En as iemand met 'n sop storie kom en hy kom 'n spookstorie sê, val hom sommer in die rede. Ons doen dit. Sê, weet jy wat, ek glo nie dit wat jy glo nie. Sorry. Ek gaan nie vir 'n uur na jou gemors luister en jy wil nie 2 minute na my evangelie luister nie. Sorry, moenie my ore asblikke maak nie. Ek gaan nie daarna luister nie, want ek glo nie wat jy glo nie. Die ander ou maak jou maklik stil. Ou van 'n ander geloof, 'n ander oortuiging maak jou maklik stil. Hy raak kwaad, dan begin hy met jou te veg. Kom in die vrede in. Kom in vrede en al kan jy nie op daai oomblik skrif vir skrif sê nie, moet dit in elk geval ook nie doen nie. Sê net vir, weet jy wat, dis nie my oortuiging nie, ek glo dit nie. Sorry, jy kan maar maak wat jy wil. Ek glo dit nie, dis nie die waarheid van die woord nie. Dis al wat jy hoef, en as jy dit met oortuiging sê, gaan dit die ander ou stil maak. Daar sê hy, prys die Here, dis al wat ek met julle wou gedeel het. Is daar nog ietsie? Is daar ietsie dalk wat ek kon uitgebrei het of bietjie meer oor gesels het? Ek dink net baie keer omdat 'n mens besig is met 'n valse evangelie, raak mens aggressief. En die aggressiwiteit in 'n mens wil veg. Dis reg, ja. En jy is eintlik frustreerd. Dis Jy reg. is eintlik magteloos. Dan veg jy in plaas daarvan om jou geaardheid te kom onderwerp. Ja, dis 'n baie mooi ding wat Karen sê, dat die groot ding is as 'n mens besig raak met 'n verkeerde evangelie, is jy gefrustreerd, want dan het jou siel weet waar hy. Jou siel weet hy's nie seker en dit wat hy glo en leef is nie in ooreenstemming met die waarheid van die woord nie. Nou begin hierdie gevegtery, want jy wil nou jou evangelie op 'n ander ou gaan afdruk en gaan afdwing. Jy kom met daai krag en wat sê die woord, is die krag van die dwaling. Die valse evangelie is die krag van die dwaling. Daarom ervaar jy daai krag. Maar ons moet ook begin leer om in vrede te kom. Weet jy wat? Stop dit. Ek glo nie wat jy sê nie. Klaar. OK, ons moet ook onthou dat leuns allerhande deel is van die mens, alledaagse, sorry, van die mens in die wêreld. Hulle glo hulle eie leuns. En dit is presies so. Nou wil ons inkoop daar, want die storie is net so, hy is so mooi aangeklam, né? Dis 'n lekker storie. En wanneer ons nie seker is van ons eie saak nie, dis wanneer ons rondgegooi word en ons val in vrees. Maar jy moet verstaan, weet jy wat, sorry, ek glo nie wat jy glo nie. Klaar. Moenie worry om nou 100 verse aan te haal en in 'n stryd en eintlik in 'n geveg in te gaan nie. Sê sorry, ek glo nie wat jy glo nie, jammer. Jammer, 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 ek glo nie wat jy glo nie. En as jy dit in jou hart vasmaak, dit het slaankrag. Pah. Daar sê. Enigiets van julle kant af? Julle reg? Daar sê, ons sluit af met die lied. Mag julle 'n lieflike dag verder hê. Dressed in the armor of God, victorious over evil, quench the fiery darts, persistent every day, Elke dag vol in hart. spirit and truth, in the power of God. Stand firm, fasten, put on, walk, take up, quench, preach the gospel, live the word, pray in the spirit, with lamps burning, fastened with the truth, ready for your ministry, covered in righteousness, walk with shoes to carry the gospel of peace. Stand firm, keep faith, it quenches the fiery trials of evil. Dressed in the armor of God, Dressed in the armor of God. Victorious over evil, Over evil. Quench the fiery darts, Persistent every day. Persistent every day, in spirit and truth, in the power of God. Seek for salvation, Think it, walk in it, carry the sword in hand and heart, the word of the Spirit, live it, speak it, preach it. Oh, dressed in the armor of God, Dressed in the armor of God. Victorious over evil, Over evil. Quench the fiery darts, Persistent every day. Persistent every day, in spirit and truth, In the power of God. Be strong in the Lord, in His might. He is with you. Stand firm to do all things. Dressed in the armor of God, Dressed in the armor of God. Victorious over evil, Over evil. Quench the fiery darts, Persistent every day. In spirit and truth, in the power of God. Ek wil net as 'n laaste gedagte noem. Die woord sê ons moet met Christus bekleed wees. En as jy nou kyk na al die eienskappe van die Dressed in wapen the armor of God. van die wapenrusting, is dit vir Jesus Christus ook is. Hy is die woord van God, hy is die waarheid, hy is die geregtigheid van God ensovoorts. En as jy dink jy moet met Christus bekleed word, en hierdie is ook alles, as ek maar kan sê, fasette, eienskappe van die Here Jesus Christus, dan verander dit ook die prentjie. En die Here Jesus het met niemand gaan fight en beklei nie. Hy het hierdie lewe geleef in sagmoedigheid en in onderworpenheid. Dankie dat julle ingeskakel is. Lief vir julle, ons hou julle op hoogte wat ons volgende beweging gaan wees. Lief vir julle. Bye. Bye. Kom. Ek wil nie finish nie. Hallo.